Goedemorgen jullie mensen daar buiten. Welkom bij nog een episode van Dynamic Angling. Zoals jullie kan zien, ons is bietjie meer op hierdie episode. Ons het vir Luan, vir JC hier so baie welkom jullie. Dankie Baron. Baie welkom jullie. En ons is bietjie by Arabi Dam. Ons het gekom om bietjie barber te kom vang. Soos het nou bietjie barber tyd is en die karpe glo ek gaan bietjie stiller wees, maar ek dink ons sal nog steeds hierdie kilo karpies kan vang. Maar ja, Luan gaan bietjie meer van hulle kant af vertel. Luan, oor na jou toe. Barend, weet jy, baie dankie eerstens vir die geleentheid. Dis 'n voorreg om hier te wees. Ons het so rukkie terug het ons kontak gemaak met mekaar op Facebook. Yes. En ek het julle gekontak oor die oewer en ek moet sê dis nogal dis 'n lekker oewer om op te hê. Ja, ja. En alhoewel jy nou 'n paar bote en goed is, maar die vis is hierso. Soos ons gestrand gesien het, die barbers is hierso. Hier is mooi vis. En hopelijk gaan ons vandaag so paar karpies, ook soos hier die kilo en een half, twee kilo's miskien klas. Yes. Ons hulle bietjie lekker kry. Het gaan lekker wees om saam met julle te vang. Ja, verseker. So ons was gistermiddag hier aangekom. Ons was seker so 3 uur se kant hierso. Ja. Ons het besluit om lekker rustig op te pak en net rustig te vang. De strand was lekker rof. Ja, dit het weer rof gegaan. Ja. Ons het 'n paar barbers gevang, baie mooi. Ons sal julle nou 'n paar clips wys hierna. En het ons ook een baie groot bas gevang. Ja, nee. Op die eenaardigste manier nog ooit. Maar ja, ons gaan julle wys. Ja, nee. Net bygesê, Luane, hulle het ons genooi hier Arabi Dam toe en ons het die geleentheid gesien, ons is lus vir visvang. So ja, kos van die dag verder en dan heng ons lekker allemaal saam. Cheers. Kyk net hierso wat het ons nou gevang. Ja. Check net hierso. Ons is besig om barber te teken. En ja, ons het hom nou net geweeg. 2,9 kilo's. Nou ja, laat ons hierdie beauty terugsit. Gaan roep jou boeties, laat ons nog van jou vang. Ja, dit is massief. Verkeerde kant. Ja, ons het nou net na die bas die stokkie van my weer oorgereik. Weer dieselfde storie, fillet. En ja, kyk hoe staan die stokkie. Hey. Dit is een moviese barber. Wat ek nou moet raai. Ja. Andres, haal jy PBS, dan maak ons jy 2 keer nat. O, jy, nee, is nie nodig nie. Een keer is fijn. My water is daarom lekker lou. Wat vijf hoor. Dankie. Dankie Luan vir die skip. Ja, so passeer man. Hoe voel jy daaroor, André? Ja, dit is allemaal verskriklik lekker. Is iets anders, nee? Ja, nee, kyk, hy is 2 bietjie erger as die karpies. Ja, ek dink, die barbers is hier soos, so ons my fillet gekry, ek dink jy gaan ons al wees so enetjie. Ja, kom ons kry nog ene. Kom ons weeg hom mooi, dan wys ons vir die mense wat jou PB. Ja, dit is verseker 'n PB hierdie. Kyk, kom ons weeg hom gou. Ons hy is gete. Okay. So, dit is gewig. 10, 7, 10, 6. Was hy, dankie. Geluk man. Dit was nou een lekker stoei. Kom ons voor die lijn weer. Ja, weer fillet. Weer net hier so 15-30 meter en dan gaan ons. Oké. Hoe lyk jy daai in 'n warend? Hy het goed aan. Barber nummer 2.
Ek glo dit is 'n barber. Ja, hy stuur hom al baie lekker. Ja, kom ons kyk. Trek hem. Perfect. Dat klopt. Zeker 9 uur. Nu kwart voor 10. Kwart voor 10, joh. Ja, dat is toch vroeg, man. Ons kan ons een paar van hulle vang. Nee, ons draai volgende fillets reg. Ons gaan hulle nou mooi by mekaar maak. André, ek dink ons, jy moet gou vir die mense net 'n bietjie wys hoe sit jy daai fillet aan. Want dit werk definitief. Ja, daar. Nee, dit werk. Kom ek wys julle. Zet hem voor terug. Oké. Nice. Oké, kom ik wijs jullie gauw die fillets aanzet voor die barberas. Ons het een eenvoudige strop hier zo. Met zo'n lekker cirkelhoek. Met de white. En dan ons fillet, en dan wat ek gaan doen is, ek gaan hom net eenvoudig so deur raak, lekker deur, punt steek mooi uit, en daar is hy, dis dit. Ah, ek kan ook net die kans kry om te gaan slaap nie, ek was al in die bed, Brul was al langs die bed, en ja, word uitgejaag met hierdie ran. Jo, dit was lekker ran, kom ons kyk wat is hy. As hy hier is daai barber wat ons nou net aan die lijn gekry het. Lekker vet, baie gezond. En ja, ons kyk of ons nog kan kry. André, maar jy wil nou gaan slaap nou. Ja, ek gaan nou slaap. Jy kan wel kyk of jy nog kan kry. Alright André, mooi barber, kom sit hom terug. As hy. Ek kyk vir daai plak. Plat aan as dit nie my vang nie. Nice. Right, ek en André is al in 'n lekker routine hierso by die dam. Ons weet nou al wat ons wil aansit. So ja, ek gaan julle wys hoe gaan ek die dag benader. Ek wil definitief 'n barber vang. Ek dink die barbers gaan miskien bietjie stil wees deur die dag, maar ek gaan hom nog steeds vir my fillet gooi. Kom ek wys julle hoe sit ek daai fillet aan. Asai. Daar kan julle sien 'n lekker stuk fillet met 'n lekker groot hoek met 'n lang steeltjie, daai hoek eindig omtrent hierso. En dan wat ek gedoen het is, ek het met hierdie lyntjie van my, hierdie bindlyntjie, wat ek net hom mee lekker vasgebind het, dat hy op die hoekie lekker stewig kan bly, soos julle kan sien daarso, hy is baie stewig. Die hoek is mooi oop vir die barber. En ja, soos julle kan sien hierso so 'n voerballetjie aan. Die rede daarvoor is ek gaan 'n bietjie van hierdie barber van ons opsit. So jy kan sien, hy is al basies leeg, ons het so gevang, al gestrand met die ding. So
So ja, ek gaan net hier een bykie op die bal so bykie opsit. Dan kom maar voer in die water en met een extra geertje bij. As hy dis dit en dan gooi ons nie baie ver nie. En ja, kom ons gaan oor na die karpstok. Ok, hier sit ek nou by my karpstokkie. Gaan hier gou wys hoe sit ek hierdie asies aan vir die klein karpies en hopelik 'n kirper. Ons weet nooit, kom ons kyk. Ok, eerste ding wat ek doen, ek gaan vir my hier in die onderste hoekie gaan ek vir my so klein kariba aardwurmpie opsit. Dit is 'n 08 hoekie. So ek sit 'n klein stukkie op. Soos Andre gewoonlik sê, ons wil hy moet woelerig wees. Soos dit klein stukkie op en al wat ek gaan bysit, ek hou daarvan om 'n vlootjie by te sit, 'n oeser. Hierdie is 'n duiwelsdrak oesertjie. Sit hom net so by vir 'n ekstra vleisie. Dan lyk hy so. Lyk vir my heel goed. Ek gaan dan op die boonste hoekie. Kom ons kry net daai lyntjie los. Aan sy boonste hoekie. Gaan ek net 'n oesing vloutie net enetjie bo aan sit. Enetjie so en dan gaan ek hom terug druk in die bol. Soos daai. En dan wat ek nou hier op die bol gaan sit, hier so het ek soek 'n pynappelgeertjie van my. Gaan heel wat opsit so. En dan so bietjie. En dan wat ek daar gaan bysit, is so duiwelsdrekkie om so sterker geertjie in die water te kry. Ek gaan net so op daai vloutjie net so een spykie gee. Asai, dis dit. Kom ons sit hulle in. Dink hy's aan. Ja, hy's daar so. Dis die karpie vir die dag, Andre. Ek glo so ja. Nee, ek glo so. Ons moet die dag met 'n bang begin. Hoe sê ek eerste barber asie? Ja, dit klink ook goed. Dit klink ook net so goed. Asai. Dan lyk dit ook goed. Goed so gaan. Ja, daar sê ek. Simpel ding. Jy het hierdie visse, weet jy? Eeg, nee, kyk. Dit is een mooi silverkarp, man. Kom, maar nou gaan ek vol slot wees. Laatste keer, as ek nie dit les het nie, jy ook begin met een silverkarp. Ja, was so, ne. Hy was bietjie groter as die ene, dou. Kry die mooi landing mat. Wat het jy anders voor, Andre? Jy! Jy! Jy jou barberstok? Ja. Waar is hy, Andre? Jy moet nou vir my rustig raak, wat? Ek kan die al vir julle raak achter, nie? Nee, dit is lekker. Jy af? Ja, af is hy. Dat is alright. Dat ek hem so in weer vat. As hy so van een gebyt het, sal hy weer byt. Ja, hierdie het ek een wurmpie gehad met red activator. Lekker garlic geur daarop. Gaan hom verseker wees so mak. Wat denk jy, Andre, is dan nie weer een silverkarp nie? Nee, hierdie was swak boumanskap, hoe sal my sê. Af is hy hoe klein. Maar as ek het nie mis het nie, is hy een stok ou stropie. Ons het hierdie al een maand teruggemaak, he? Probably, ja. Jesus, skuld is daai dan. Ek sê niks. Kom, ons kry daai silverkarp in die water.
als hy hier die stukkie is nog terug op is, gaan we nou vry laat. Nee, man, as hy, kom ons begin op. Alright Barend, ek gaan julle nou wys wat is my benadering vir die dag, byte presentation gewys. Ek gaan op my een stok gaan ek bietjie kort rengel op so 80 daar rond en die ander een gaan ek het ek op so 110 115. Die groot vis draai daar agter, die 2 3 kilo karpies. En ja, kom ek wys julle gou hierso. Alright, so wat ek op my boonste hoekie het, ek het nou 'n groot wit amandelfloutie en op my onderste hoekie het ek 'n chop chop floutie en 'n wurmpie. Hy wurmpie is 'n baie goeie aas, vooral nou na die reën met die bietjie proteïene wat die visse soek. En dan gaan ek so bietjie duiwels trek op my bolletjie spuit. Net so klein bietjie, die wind waai lekker, so ek wil daai sterk geur in die water hê. Daar sê, net so 'n bietjie invryf daar. Daar sê, daar's daai eentjie. Maar dan op my dieper stokkie het ek net een hoekie. Aangesien daar so 'n bietjie vassakplek is, daar's 'n bietjie lyntjies in die water, so ek wil nou nie 'n kans vat as ek 'n vis aan het nie. So wat ek gedoen het, ek het net my onderste hoekie gehou en toe het ek op die hoekie het ek net 'n pink sweet put gesit. Weer die karpe hier soos maar oor die pink sweets en ek het hom net so 'n bietjie teruggedruk in die bolletjie. So wat ek gaan doen is ek gaan net so 'n streepie sien of vier op die bol sit. So, net so. En dan reg langs hom gaan ek so 'n bietjie band spice opsit. Sy. Right, en hy is reg om gepos te word. Right, soos julle kan sien, ek staan so omtrent 10 meter regs van my kas in die wind in, want die wind druk bietjie van regs af en as jy nou net by jou kas staan en gooi, die oomblik wat die wind daai lyn vat, maak hy so boepens in die lyn. So ek stap bietjie in die wind in om dit te counter as ek nou klaar gegooi het. As ek my lyn, maar as ek my stok op my penne sit, is my lyn reguit voor my. Ek het so 'n klein kirpertjie hierso, Andrei. Dis 'n so baie mooi visie, as ek hom so in die son die mooi kleure kan sien. Maar dit verbaas my nou, want ek het 'n wurmpie op my boonste hoek gehad en het my onderste hoek gevat wat 'n gewone floutie op het. En ja, maar hulle is hierso. En dit beteken die groter is ook daar. Baie mooi. Maar, dankie man, visie is 'n visie. Ok, ek het julle beloof, gaan julle wys hoe ek daai red activator met my wurmpie aas aansit. So kom ek wys julle gou. Ek gaan begin met 'n lekker wurm. As hy nog oor is. Oké, okay, daai sal doen. So wat ek doen is, ek sit in die onderste hoek 'n wurmpie. Lyk my ek sukkel met die wurms. Of is dit seker weer vir die kamera? Ek is 'n kans om 'n wurm op hoek te sit. Val in 08 hoekie. Jeeg, kyk nou, daar's hy. Sit so 'n wurmpie op, onder. Bo wat ek opsit is, hierdie is 'n Turbo Garlic Mealie. Sit ek hom aan die bokant van die hoek. Net so. Sal sy en dan spuit ek bietjie van hierdie Red Activator Active Garlic op. Net so. So 1.5 spuit. En dis dit.
Als hy julle lekker koffiekie, lekker koekie. En so gaan het baie lekker hier by Arabiedam. En so, soos wat ons nou lekker sit en hierdie koekies eet, hier gaan my stok. Ek voel soos 'n klein karpie. Maar ja, eerste byt vir my vir die dag, so ek is gelukkig. Ja. Miskien sal van julle al bietjie opgelet het dat ek het vir my so 'n nuwe stokkie gekoop. Hierdie Tournament V1 Sensation. En ek het vir my so Longbow XR hoekomaak 'n trolletjie ook by hom gekoop. En ek is nou regtig al baie tevrede met hierdie kombinasie. Van die ander papstokke vir my, die goedkoopstokke, het ek al daarom al deur gehengel. So ek glo daarom ek het hierdie nou verdien om bietjie 'n nuwe stok te koop. En ja, ek is so tevrede. Ek hoef nou so min moeite in te sit om die stok te gooi. So ja, nou kan een mens een bietjie verder gooi as jy nou rarig wil, maar ja, dis baie lekker. En kom eens kyk of ons hierdie karpie kan uitkry. As jy julle daar is vis wat ek nou aan die hoeke gekry het. Kyk hierdie lelike slijm wat hierdie vis op jou lijn kry. Hy is verskriklik slijmerig hierdie silverkarp. Is eintlik heel onaangenaam. Maar het is lekker om jou katrol te kry dat hy loop. En ja. Kom ons kry hierdie netjie los. Silverkarp. Dit is bietjie anders as gewoonlik, Andre. Ja. Maar ja, dit bly lekker. Gaan hom gou terugsit. Hy weeg seker so 1.5 of 2 kg amper. Ja, gaan hom terugsit. As ek nog een vang, sal ek nie ongelukkig wees nie. Hou ons besig. Gaan hom terugsit. Alright. Weer een lekker rand gehad. Ons link is nou die karpers wat begin byt. Ons kry nou so hele paar kleinkies. So ja, hier is hy by die kant. Kom ons kyk wat is dit. Hier kom nou lekker van hierdie karpies uit. Nou die tweede enetjie wat ons vang. Ons vang ook redelik klomp karpers. Maar ja, ek is nie baie enthousiasties oor hierdie nie. Maar het lyk my die FX is wat hulle nou lok. Al twee wat ek gevang het nou met hierdie is FX floaty en lekker FX op die bil. So ja, kom ons gaan vang maar nog meer. Ek het nou een klein papierbekkie gevang. Dit is nou al eindelijk een mooi grootte vir hulle. En waar hy sy naam kry, jy kan sien as ek sy bekkie oopmaak, sy bekkie is baie dun, lyk soos papier. Hy het nog wel een groot bek in hom. Ek het hom gevang op een chop floutie. En ja, ek vang nou een bykie species op hier so. Right jylle, ons is nou een bykie moe gewag. Die karpies is bykie stadig nou. Maar ek het altyd maar een ou boere manier wat my pa en my opa my geleer het. As jy visie byt nie, moet jy maar terug gaan na die basics toe. So ek het nou hier so een bruin broeikie. En dan het ek nou een eierkie hier so. So wat ek gewoonlik doen is, ek haal net hierdie korsiekie af. Dit is een sachte broeikie, ek gaan so gaaikie maak, dat ek die eierkie daar kan ingooi. Kijk, jy moet nie jou vrou se koelboks gebruik nie, want dit is maar een loperige story soos jylle kan sien. So ek gaan hom net so met die hand vat. Brei hem so, tot jy tevrede is met sy tekstuur. Daar kan ek sien hy begin al baie lekker raak. Sit jy net vir jou so klein stukkie aan die hoekie en dan het jy lekker broeikie wat jy kan aansit. As hy vir jou te taai is, dan sit jy maar net nog een broeikie by en so gaan het. En as jy nou fancy wil raak, kan jy vir jou bietjie amandel bysit of bietjie heuning en dan ja,
Ou traditionele maniere werk altyd. Kom ons kyk of ek iets kan vang daarmee. Hey. Waar is jy daar? Sien daai pappies vir jou? Ja, is hy broodjie wat ek nou opgesit het. Hy het seker nou so 15 minute gelê. Hier stap hy weg. Moet hom nou net hier guide. Ek sien jou lyn na, Andre. Ja, ek sien waar hy. Kom nou aan 'n lyn neem, man. As hy hierdie Arabi dan verbaas my nou baie, ons het nou al 'n klomp tipe spesies gevang. En dis nou die spesie wat ek nou die laaste verwag het, 'n Muddy. My eerste Arabi dam Muddy. En dit was nou daai broodjie wat ek julle gewys het met die eiertjie en die breinbrood. En ja, as hulle dit wil hê, dan gaan ek hom verseker weer opsit. Kom sit hom veilig terug en dan vang ek nog 'n Muddy. Kom ons maar weer. Al vang ek nog een manie, Andre. Baie geluk. Ek is nou baie tevrede met die mooie Muddy. So ek gaan julle gou wys hoe het ek daai asies aangesit, daai breinbroodjie. En dan hoop ek vang nog eenetjie. Ok, so. Het ek vir my daai breinbroodjie net in 'n sakkie gesit. So klein stukkies vat, net soos wat jy 'n deegie sou opsit. Gaan ek die papiekie opsit. Gaan ek hier so. Hoekie is lekker oop. En dan gaan ek sommer op die boonste hoekie ook dieselfde doen. Rol ek hom vir my so pypiekie. En druk die hoekie in. En dan rol jy hom net tot jy voel hy is voldoende. Dan laat jy so. En ek het Andre, sal jy raai wat is hierdie? Ek dink is heuning. 'N bietjie heuningkie, ja. Maar ek is seker nie. Ja, as die vis stil raak en hulle raak moeilik, dan sal ek sommer net heuning opsit. Ek weet hy skrik nie die vis af nie. En ek glo enige vis sal hom eet. So ja, dis al wat ek gedoen het. En dan gaan ek hom ingooi. Hierdie is die 8 voet stokkie. So ja, jy kan net dink, met daai stokkie gooi ek bietjie nader. Alright, ek gaan hom insit. Alright julle, ek sien JC. Hy is besig met die kurpers. Hy haal hulle een na die ander een uit. Het ek ook eenetjie gevang. So ja, dis nog steeds pret. Wat sê jy, JC? Ja, nee, is lekker. Ja, is lekker. Ek dink ook so. Aardwurms, ek vang hulle op aardwurms. Ja, yes, ek ook. Is dit? Ja, as hy kom sit hulle terug. Lyk of ons nou 'n wenresepie so het. Hierdie Chinese silver carps, hulle geniet daarom hulle FX verskriklik baie. En is dood eenvoudig net 'n plain floatie met 'n FX op die bol. Ek het nou regtig count al verloor vir hoeveelste een die is. Maar ja, dis 'n lekker size om jou besig te hou. Ons gaan hom teruggooi en kyk of ons hom nog kan kry. Die dag verder wil ek net bietjie bespreek. Ons gaan miskien bietjie op by die swembad gaan ons self gaan afkoel daarso. Hierso is 'n swembadjie hierso. En dan ja, ons hoop die babers gaan dan inkom weer vanaand soos gisterand. Die dag was die babers baie stil gewees, maar ek ken die babers so, as dit warm raak en gaan soek hulle 'n bietjie koeler water, 'n bietjie dieper water, maar ek glo definitief hulle gaan vanaand weer uitkom. En ja, ons het 'n hele paar van daai klein makrele wat ons gevang het in 'n netjie gegooi vir baberaas natuurlik. So kom ons hoop en hou duim vas. Ons kan vir julle nog 'n paar mooi babers wys. Alraait, ja, so Andre, kom ons vat die dag verder en ons gaan geniet dit net.
Alright, jullie het nou lekker donker geword. Ons het onszelf lekker verkoeld daar so in die swembad daarboe. En ja, ons is terug. Ons het nou vleisie op die koole gekry. En ons het omtrent André goeie 2, 4, 5 baberstokke in. Maar ons het nog geen byt gehad nie. Baie snaaks hoe die babers nou hulle eetpatrone verander het van gisteraand af. Gisteraand teen hierdie tyd het ons nou al 2 babers gevang. Maar ja, hopelijk kom hulle 'n bietjie later in. Dis glad nie 'n wind of niks nie. Maar ja, ons gaan nie onszelf straf nie. Ons gaan lekker eet, in die bed klim en dan hopelijk, vir my hopelijk, word ek wakker met 'n loopie. En ja, so kom ek wys julle hoe mooi lyk hierdie stuitjie. Ja, nou is dit lekker vars. Tande geborsel, gebad, nou gaan ons vis vang. Ek het besluit om my sokkie te vat en bietjie gaan bas te vang so eind weg van die kamp af. So lekker sloep hier agter my. So ek sal die footage net kyk. Ek is nie seker of ek 'n mooi shot gekry het daar nie. Maar ja, ek het so 'n klein basietjie gevang. So dis heel excited. Kom ons kyk of ons meer kry. Ek is besig om my stokke af te slaan en toe ek hierdie stokkie optel en uit gewoonte uit, weet, tel hom op en toe gaan trek die ookie weg en het voel soos 'n mooi karpie. So, ja, dit is hierdie is 'n verrassing en verseker nou 'n lekker dingetjie, vooral na hierdie moeilike naweek, wat ons bietjie gesukkel het met hulle. Maar eventually, hier is ons enetjie aan. Hierdie stokkie het so 35 meter gelê en ja, is maar amper bietjie opgee gewees, maar ja, het ons om nou, so kom ons kyk of ons om kan land. Ja, hy is 'n mooi size. Ja, so geluk, sommerkart. Wat sê jy, Luan? Is die dag nou derm afgesluit met iets? Ja, daarom. Daar is hy, wel dan. Lang gewacht erom, lang gewarm. Ok, hier is ons nou raai silverkarpie. Ons nou gevang het raai laaste oomlik wonderwerkie na een moeilike naweek. En ja, is een lekker manier om af te sluit, ons gaan hem nou terugsit. Ok jylle, ons is nou op die einde van die naweek. Jylle kan sien, is nou skoon nie, ons het opgepak. Yes. Ons gaan nou die swembad soek daar boe by die Wislis. En ons baie warm. Ons gaan soek vir 'n paar minute en dan gaan ons in die pad val. So, ja. Baron, hoe was die naak vir jou? Yes, André, dit was maar moeilik gewees. Ons is hier in die hitte van die dag en ons het besluit, ons gaan nie nou meer langer vis vang nie. Ons gaan in die hitte maar opslaan, so nou moet jylle weet, dit was maar moeilik gewees. Ons het daai eerste aand wat ons baie lekker vis gevang het. André het mooi visse gevang.
En ja. Ons elke keer daarom iets hier om te wijs gelijk. Ja, nee, verseker. Ik denk het was pret, dankie dat jullie soms gekomen het. Waarom dankie. Johan, JC, baie dankie. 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 Het was pret geweest, ons moet definitief weer swering doen. Ja. Ek weet nie wat denk jy van jou kant of hoe dit gegaan het. Dus, waarom, het was moeilijk geweest. Ja, ek ken nie Arabiedam zo moeilijk nie. Ja. Maar, ja, is mijn moeder natuur. Ja. Vat maar hierin op die kin en ons gaan aan. Ja, nee, dan sal volgende keer wees. Nee, is raar. So. Jaisie, dankie vir julle. Van ons kant af, dankie dat julle vir ons bietjie geloer het hierdie videokie. En dan tot de volgende keer. Ja. December is naby, ons gaan bietjie verlof moet vat. Maar ja, nou moet ons eerst bietjie terug gaan om te gaan werk. Maar ons sien julle weer. Cheers julle. Cheers julle. Bye, cheers.